Hulle het nie net kos afgelaai nie, maar eerder hoop vir 'n groot groep mense in Suid-Afrika wat tydens die staat van inperking buitengewone maatskaplike nood ervaar. Sak vir sak, boks vir boks, vanaf helpende hande, barmhartige harte en hoopskeppers, na sowat 10.000 mense wat vir 'n maand genoegsame kos kan hê. 'N mens kan eenvoudig nie help om emosioneel te word as jy sien hoe gewone mense ander mense in nood bystaan nie. Dit is die story van hoop rondom die wêreldwye coronapandemie wat die mensdom en alles wat ons ken bedreig. Solidariteit helpende hand word sedert die coronavirus uitgebreek het deur die Solidariteit Beweging se krisisfonds bemagtig om kwesbare gemeenskappe met hongersnood te help. Hulle het onlangs hul grootste enkele skenking tot nog toe ontvang sedert sy voedingsskema in April uitgebrei is. Josef Silus en Houers Vol Hoop is tydens hierdie tyd van maatskaplike nood op die been gebring. Die skenking is deur die Doustyn Familie Trust namens Doustyn en sy gesin gemaak en ook namens die Suid-Afrikaanse ondernemings wat hy gestig het. Die Solidariteit Beweging se Krisisfonds het ongelooflik gegroei die afgelope tyd en dit was danksy gewone mense wat baie bietjies gegee het. Ons was eintlik bewoog geweest om te sien hoe die gemeenskap mekaar help. Vandag het hierdie Solidariteit Beweging Krisisfonds 'n reuse hupstoot gekry danksy die Steyn Familie Trust en Telesure wat onder andere die versekerhandelsmerk besit wat 2 miljoen rand gegee het vir voedingshulp. Ons het ongelooflik dankbaarheid daarvoor. Die feit van die saak is, in hierdie krisistyd moet ons mense help met die oorgang sodat hulle weer voluit kan werk. Hannes Neet, helpende hand se uitvoerende direkteur, het self in die mensenketting gestaan wat vir die grootste deel van Donderdag vragte en vragte se kos in Derde Poort afgelaai het. Afriforum en SAAI se personeel het gehelp om die voedsel te versprei. Ek dink die mooi van die solidariteitsbewegingskrag wat ons hier sien, met die solidariteitsbewegings krisisfonds, is ons nou in staat om hierdie 2000 pakkies te verdeel. Die lekker is binne die strukture van die helpende hand, het ons 2000 adresse, so dit gaan nie net in die lukraak in 'n groep in nie, dit word per adres afgelever. Mens wens jy kan almal help, maar jy kan nie. Maar ons weet, vandag kan ons 2000 gesinne help waar hierdie 2000 pakkies uitgedeel word. Josef Silus is opgerig waar sowat 40 plekke aangewys is waar nie bederfbare kos afgelever kan word om aan behoeftiges landwyd te skenk. Met Houers Vol Hoop kan die publiek R350 kontant skenk waarmee noodsaaklike kruideniersware aangekoop en in pakkies opgemaak word wat dan deur Helpende Hand se gevestigde strukture versprei word. Helpende Hand, wat deel vorm van die groter solidariteit beweging, het sedert die staat van inperking aangekondig is, sowat 3000 gesinne en 257 instansies, soos ouetehuise en kinderhuise, met maatskaplike verligting gehelp. Die solidariteit beweging se krisisfonds staan al oor die 8 miljoen rand sterk. Wees deel van die hoop beweging. Besoek www.corona.org.za. Vandag is werklik 'n besonderse dag vir die Solidariteit Krisisfonds en die hele Solidariteit Beweging. Want wat julle om my sien is regtig 'n bewys en 'n teken van hoe sterk 'n gemeenskap is as hulle saam staan, hoe groot mense se hart is en hoe groot die nood is. Hierdie skenking vandag is oorweldigend, maar daar is natuurlik nog nood en die nood gaan net groter word. So vra julle om te ondersteun en gee waar jy kan en help waar jy kan. Ek is Mia Slabbert vir Opreis saam met Mia.